Achter die bladzij van die pamflet, die liturgie voor de begrafenis. Mag stil op hier ons klachten. In die wereld ingebring nie, ons kan ook niks daaruit wegdra nie. Die Here het gegee en die Here het geneem, die naam van die Here sy geloof. Ek weet, my verlosser leef, eer naam wat die opstanding en die lewe is. Hy was dood en kyk, hy leef tot in alle ewigheid. Wie in hom glo sal lewe, dat hy ook gesterwe. Salig is die dode wat in die Here sterwe, ja, sê die Gees, sodat hulle kan rus van hulle arbeid en hulle werke volg met hulle. Salig wie sy name in die hemel opgeskryf is, van waar ons ook die Here Jesus Christus as verlosser verwag, wat ons nederige lichaam sal verander. Aan hom komt toe die lof en die eer en die heerlijkheid van de gemeente wat hom nog verwag, van de gemeente wat reeds bij hom is. Van ewigheid tot ewigheid. Heere Jesus Christus, wees ons genadig. Met die geboorte as een mens, met uw dienstelijke tranen,
met al die ongemakken van die leven, met die zwakheid en smarte, met al die bekommernis en angst van die ziel, met die doodstrijd en die laatste gebeden, met die boeien slaan, bespotting, met die geesteling en troning met dodens, met die smartelijke kruisiging, met die heilige wonde, met die kostbare bloed, met die onwaardeerbare dood, met die wederkomst tot die gemeente of ons thuiskomst bij u. Met die hele verdienste van die leven, lijden en sterven. Zien ons voor Heere God. Met die rust in die graf, met die aanvankelijke opstanden, met die glorieke hemelvaart, met die voorspraak met die Vader, met die liefdevolle teenwoordigheid. Zien ons voor Heere God. Dat het u behaag heeft om ons nachtmaal zuster Miriam van Niekerk naar de eeuwigheid af te roepen. Bid ons u, leer ons om ons daar zo te tellen dat ons een wijze hart mag bekomen. Help ons om ons betijd voor ons sterf hier voor te bereiden. Bewaar ons de evoluerende gemeenschap en de hele gemeente van die reeds volmaakte rechtvaardigers. En laat ons op die tijd samen drukken bij u. Van ons arbeiders. Verhoor ons, o Heere God. Zonneveld, uw waarde, woensdag ons wijn gebed. Van ons, o Heere God. Almachtige God en hemelse Vader. Heere, ons is nou bij die proces en die, waar ons vir Miriam moet begrawe. Heere, ons wil bid en vraag dat die besonders, met haar eggenoot, die kinders, die kleinkinders en die breed familie sal wees, en ook met haar vrienden, Heere. Heere, dankie vir hierdie groot opkomst, Heere, wat hulle laaste eer in haar kan betoon. Ons wil bid en vraag, Heere, wanneer ons hier vanavond sal vergaan, dat hy saam met ons sal wees en ons behoed en bewaar, en besonders vir die familie van hulle, wat ook al reeds weer terug sal gaan na hulle ander thuisplekke, Heere. Vader, wees met hulle daar by die huis. Heere, daar sal tye wees dat hulle sal verlang. Daar gaan tye wees dat hulle sal lach vir dit wat mami gesê het. Besonders wees met onze broeder, Heere. Gee om die nodige kracht en sterkte, Heere. Heere, sy weder jou gesien weer daar nie, maar hy weet, hy kan sy hand uitreik na u. Vader, dit vraag ons nie wat ons verdien het, maar enkelheid genade. Amen. Kom ons ontvang die seën van die Heere. Die Heere sal u seën en u behoed. Die Heere sal sy aangesig oor wat skyn in die genade wees. Die Heere sal sy aangesig oor die gerief en aan u vrede gee. Onze groot zal eens ons blijdschap wees terwijl die familie de laatste eer betoon aan die afgestorvene.
op die gesangblad sing ons, o wanneer sal ek heen gaan na my Heer. Hey, you're new, darling. That's the base
Amen.